Goedemorgen lieve kinders van de Here, baie welkom bij zondag die 7e februari se eredienst. Net zo vannacht een paar afkondigings namens die gemeente. Onthou hierdie is een virtuele nachtmaaldienst ook, het loop die mense kan in die kerk wees vanochtend. Maar anders as jy by die huis volg, kan jy gerust die pause knoppie druk vir jou vannacht brood en wijn of druivensap kry. Ons gaan hierna een lekker saam nachtmaal geniet. Als net van die kerkraadse kant af met leedwees aankondig, dat die Magda Opperman is oorlede en haar troostdienst was vrijdag geweest. En dan Fred en Marie Reineke, sy swaar Dion Lemmer is oorlede, ons bid dat die Here daar troost sal gee en ook een groot stukje hartseer. Len en Annette Robertse het een seun wat hulle groot gemaakt het, wat die week tragisch oorlede is. Bid asseblief ook vir Len en Annette, dit is een swaar slag vir hulle as familie. Ander siektes en dinge in die gemeente, Frans van Roenel van Jaarsveld se seun Ben, het een arm lelik gebreek met een fietsongeluk. Hy is geopereer, het gaan goed en hy sterk aan by die huis, maar denk maar nou om sy blief. En dan ook een goeie nuus daarom, van ons lidmaat het 75 en ouer geword, ons bid vir Martie Groenewald, 12 februari, en dan 13 februari, Hannes Besuidenhout, en Corrie Vermeulen, Corny Vermeulen, mag die Here vir julle een wonderlijke verjaardag gee, en mag dit een wonderlijke nieuwe levensjaar wees. Die Here ken jou, die Here weet wie jy is, jou vreugdes, jou hartseer, jou bekommernis. En daar wil ek graag vanochtend, dat ons hierdie dienst begin met een gebed, waarin ons vir die Here vra, wees met ons, voed ons, met die brood van die lewe, ook met hierdie nachtmaaldienst, dat ons sy teenwoordigheid sal beleef waar ons nou op ons levensreis is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons op een sondagochtend by mekaar mag wees, dat een klompie van ons in die kerkgebou mag wees, maar dat soveel meer van ons geloofsvriende by mekaar kom deur die Gees, om u vandag te aanbid, om aan die voete te kom sit, om gevoed te word met die brood wat lewe gee. Dankie Here, al is daar krisis in jou wereld, al is daar siekte toestand, al is daar soveel sorge in die wereld, dat ons aan u behoort, dat ons altyd by u veilig is. Dankie vir die woord wat ons leer en ons lei. Waar ons vandag oor gebedsverhoring praat, Here, kom asseblief deur die Gees, kom onderrig ons ook in die waarheid. Dankie dat ons kan vra in Jesus se kosbare naam. Amen. Die tekstgedeelte wat ons volgend gaan lees is in Matteus 20 vers 20 tot 34. In hierdie tye wat ons beleef, kom ons achter dat nood leer bid. En in krisistye bid ons baie meer as normaalweg. Maar so in 'n krisistyd, val as dit so lank aanhou soos hierdie, dan vra ons ook groot vrae in die lewe. Hoor die Here regtig as ons bid? Verhoor hy elke gebed? Hoekom lyk dit soms asof gebede nie werk nie? Ons lees ook so in die gemeente saam deur Nikki Gamble se leesrooster van 2021 en in Vrydag se gedeelte wat ons gelees het, het hy die voorbeeld gebruik dat gebedsverhoring baie soos cricket is. Ek en Nikki Gamble is baie lief vir cricket, nie almal van julle is nie. Maar wanneer een kolwer een bal raak slaan, dan moet hy baie goed communikeer met die kolwer aan die ander kant. En daar is een van drie dinge wat hulle vir mekaar sê. Hulle sê of ja, dis veilig, kom ons vat die loopie. Of hulle sê nee, dis gevaarlik, kom ons los het. Of die derde moontlikheid is wag, kom ons kyk net eers of het veilig is, voor ons die loopie kan neem. En so sê Nikki Gamble, is dit die drie moontlike antwoorde wat die Here op ons gebedsversoeke gee. Ja, dis reg, nee, dis nie goed vir jou nie, of wag, nog nie nou nie. En vanoggend se tekstgedeelte, gaan ons kyk na twee stelle van twee manne wat iets van die Here vra. Elke keer vra die Here vir hulle, wat wil julle van my hê? En vir die een groep sê die Here nee, en vir die ander groep sê die Here ja, maar wat maak die verskil? Want al twee het hom so mooi gevra. Hoekom antwoord die Here verskillend op ons gebedsversoeke? Kom ons lees nou die eerste groepie. Soms sê die Here nee. En dis in Matteus 20 vers 20 tot 28.
Toe kom die vrouw van Zebedeus met haar twee seuns, dis nou Jakobus en Johannes, disciples van Jezus. Hulle kom bij Jezus, hulle kniel voor hem om hom een gunst te vragen. Wat kan ik voor je doen, vraag hij voor haar. En zij sê toe vir hom, beloof my, dat hy die twee seuns van my in die koninkryk langs hy mag sit. Een aan die linkerhand, een aan die rechterhand. Toe antwoord Jesus, julle weet nie wat julle vra nie. Kan julle die leidingsbeker drink wat ek gaan drink? Ons kan, antwoord hulle. Jesus sê toe vir hulle, ja, my beker sal julle drink. Maar om aan my rechter of linkerkant te sit, daarover besluit ek nie, dis die besluit vir die, vir wie my vader dit gereed gemaakt het. Toe die ander 10 disciples dit hoor, was hulle kwaad vir die twee broers. Jesus roep hulle toe nader en sê vir hulle, julle weet dat het by die nasie so is, dat die regeerders oor hulle baas speel, en dat die groot manne oor hulle die mag misbruik. By julle moet het nie so wees nie. Elkeen wat in julle kring groot wil wees, moet julle dienaar wees. En elkeen van julle wat die eerste wil wees, moet die slaaf van die ander wees. So is dit ook met die seun van die mens. Hy het nie gekom om gediend te word nie, maar om te dien en om sy lewe te gee as losprys vir baie mense. Dis die eerste van ons twee verhale vanoggend. Nou, moeders is daarom die wonderlikste wesens wat die Here ooit geskaap het. En elke ma dink mos haar kuiken is 'n arend. Elke ma wil net die beste vir haar kinders hê. En so kom Johannes en Jakobus se ma met hulle twee in die hand by Jesus aan op een geleentheid. En sy kom kniel baie eerbiedig voor die Here Jesus. En sy wil hom 'n guns vra. Dis 'n pragtige manier om te bid, om te kom kniel voor die Here, om hom as Here te erken. Hy sê wys respek en afhanklikheid. En hoe sal die Here ooit nee kan sê vir 'n ma se gebed? Jesus vra vir haar, wat kan ek vir julle doen? En dan kom die eerbiedige versoek, Here, wanneer u koninkryk nou aanbreek, wil jy asseblief hierdie twee seuns van my ereplekke gee, weerskante van u, op trone daar waar u heers nie, een links, een rechts. Dit sal hom so mooi wees om hierdie twee seuns so te sien vorder in die lewe. En ek kan dink, instemmend knik Jakobus en Johannes hulle koppe, ja, dis al 'n wonderlike idee wat hulle ma het, as hulle daarom sulke ereplekke kan hê in die hemel. Ons lees in vers 24 dat die rest van die disciples nie so beïndruk was nie, dat hulle kwaad was oor hierdie versoek. As ons terugkyk na vers 22, dan sien ons 'n verskriklike belangrike beginsel van gebedsverhoring. Jesus vra vir hulle, kan julle die beker drink wat ek moet drink? En hulle het gesê, hulle dink hulle kan. In gebedsverhoring is het belangrik om te onthou, ons weet nie altyd wat ons besig is om vir die Here te vra nie. Ons het soms groot ambisie, ons het soms reuse versoeke van die Here, sonder dat ons ooit werklik besef wat die implikasies is, as Jesus dalk daarvoor sou ja sê nie. Dat het dalk ons self kan benadeel, die mense rondom ons, dalk die gang van die geskiedenis kan verander. Zebedeus' mense wou net graag bo uitkom. Hulle was ambisieus. Hulle wou die meeste maak van hulle geleenthede. Maar hulle weet nie wat hulle vra nie. Jesus' broer Jakobus, so het jare later in sy brief, Jakobus 4 vers 2, so verwoord, deur te sê, julle kry nie, omdat julle nie bid nie. En as julle bid, ontvang julle nie, omdat julle verkeerd bid. Julle wil net julle eie selfsugtige begeertes bevredig. Jakobus en Johannes het dalk nog gedink dat die droom van God se koninkryk is om bo uit te kom, om in 'n heersersposisie uit te kom, dalk net so onder die Here Jesus te wees in status in sy koninkryk. Maar duidelik verstaan hulle God se koninkryk nog nie.
Ons Here Jesus het 'n baie spesiale sending na hierdie wêreld toe gehad. Hy moes kom ly. Hy moes in ons plek kom sterf. Die totale vernedering kan beleef van 'n lewe en 'n sterwe ter wille van die mense. Hy moes ons sonde op hom neem en aan die kruis daarvoor betaal. En so het sy lydingsweg uitgeloop op ons verlossing, die lydingsbeker waarna hy verwys, wat hy moet drink. Eers daarna sou die verhoging kom, wanneer die Vader hom sy regmatige plek gee, by sy troon, aan sy regterhand. Ons Here Jesus het nee gesê vir die gebedsversoek. Sy disippels is nie geroep om te heers nie. Ja, hulle sou ook die lydingsbeker drink. Jakobus sou 'n martelaars dood sterf. Hy sou onthoof word in Jerusalem. Johannes was die enigste van die disippels wat nie 'n martelaars dood gesterf het nie. Maar die Here roep die ander 10 disippels ook nader en dan leer hy hulle 'n verskriklike belangrike les van die koninkryk van God. Jesus kom sê dat hy nie na die wêreld toe gekom het om gedien te word nie. Maar hy het gekom om te dien en sy lewe te gee as losprys vir baie mense. En dit maak God se koninkryk so anders as ons sin. Jesus verwys na die wêreldse stelsel, sê by julle, by die mense werk dit so, dat julle regeerders wil groot manne wees. Hulle wil gedien word, hulle wil ereplekke hê. Dit gaan oor sterk leiers en posisie in hierdie wêreld. Maar dan sê Jesus, so moet dit nie by julle wees nie. Daar is nie plek vir magspeletjies in die kerk nie. Dit gaan nie oor posisie nie. Uiteindelik gaan dit oor die navolging van Jesus. Die aand voor sy kruisiging in die bokamer by die eerste nagmaal. In Johannes 13 sou Jesus dit nog verder vat. Toe hy sy disippels se voete was. En vir sy disippels sê, as ek wat julle Heer en Leermeester is, julle voete soos 'n slaaf was, dan moet julle mekaar so dien. Hier in hierdie teksgedeelte van ons vers 26 staan daar, elkeen wat die hele kring groot wil wees, moet die ander dien. En as jy eerste wil wees, dan moet jy 'n slaaf vir die ander wees. Hoe lyk dit in ons geloofslewe? Ons hou baie daarvan om kennis te hê oor die Bybel. Ons hou baie daarvan om in posisies te wees waar ons dalk gesien kan word. Ons wil groot ervarings in die gees hê. Ons wil heers, party wil magspeletjies in die kerk speel. Dalk bietjie meer daarop sy nodale vlak dalk. Maar dit wat die Here ons geroep het om te wees is dienaars. En nie net simbolies nie, prakties mense wat hulle hande vuil maak om ander te dien, om beskikbaar te wees vir die koninkryk van God. Om jou tyd, jou aandag, jou energie, jou beursie, jou dagboek in diens van die Here te gebruik, sodat sy droom vir die wêreld kan waar word. In hierdie verhaal sien ons dat Jesus nee sê vir selfsugtige gebede. Daar waar toe ek gaan, my ambisie, my posisie in die lewe, wanneer ons eie eer soek, wanneer ons die Here se plek in ons lewe wil inneem, dan sê die Here nee. En daardie nee is baie goed vir ons, dit maak ons nederig. Dit help ons om ons plek te vind in God se koninkryk. Sê dankie vir die Here wanneer hy vir jou nee sê, vir enige selfsugtige gebede. Dikwels beskerm hy ons teen 'n gevolge wat ons nie kan raaksien nie. Soms beskerm hy ander mense teen ons ambisie. Maar is 'n tweede verhaal net daarna. En ek het nou eers met Nikki Gamble se wysheid die verband tussen die twee gesien. Toe Jesus en sy disippels daarvandaan verder gaan, is haar tweede ontmoeting. En weer daag twee manne by Jesus op met 'n gebedsversoek. En ons lees dit van vers 29 tot 34. Toe hulle by Jericho uitgaan, het 'n groot menigte Jesus gevolg. Twee blinde mans wat langs die pad gesit het, het gehoor dat Jesus verbykom. En toe roep hulle, Here, Seun van Dawid, ontferm U tog oor ons.
Die mense het met hulle geraas gesê, hulle moet stil bly. Maar hulle het al hoe harder geroep, Here, Seun van David, ontferm U toch oor ons. Jesus het toe gaan staan en hulle geroep en gevra, wat wil julle hê? Moet ek vir julle doen? En hulle sê vir hom, Here, dat ons oë kan oopgaan. Jesus het hulle innig jammer gekry en hulle oë aangeraak en dadelijk kon hulle sien en hulle het hom gevolg. Ons lees tot sover. Na die vorige gesprek is alweer twee manne wat by Jesus opdaag, wat roep na hom en ook op een mooie manier om aanspreek, om te sê, Here, Seun van David, ontferm U oor ons. Dit is een mooie manier om Here te herken as Here. En ook te sê, Here, ons wil ook vir U guns vra. Weer stop Jesus by hulle en gee aandag aan hulle gebedsversoek. Interessante ding, weer vra hy, wat wil julle graag van my hê? En as ons van self spreek, die twee manne is blind. Dit is moeilik om oor die weg te kom. Hulle wil so graag weer sien, maar die manier wat hulle het verwoord, is eintlik nog meer. Hulle vra dat hulle oë sal oopgaan. Dikwels wil die Here eers sê, ons moet dit wat in ons hart is, ons behoeftes, in gebed verwoord. In daar die proces besef ons, hoe klein en nietig ons is, hoe afhankelijk ons van hom is, en dat hy die antwoord op ons probleme is. Ons besef, ons kan nie self regkom nie. Hierdie twee manne se behoefte was om weer te kon sien, sodat hulle voluit kon lewe. Vra hulle dat hulle oë sal oopgaan. En is dalk baie meer as om net met fisiese oë te sien, want weet julle, een dag gaan elkeen van ons oë vir die laaste keer toe gaan in hierdie wêreld. Om hier en nou met menslike oë te sien is 'n tydelike ding. Maar hulle wou groter kyk, hulle wou die groter prentjie raak sien. Hulle wou so graag dit sien wat Jesus vir hulle bedoel het. En daarom sien ons die Here Jesus sien hulle harte. En hy sê ja vir hulle. Hy raak hulle oë aan en hulle kan sien. En die effek daarvan is nie tydelik nie. Daar staan net die woordjies en hulle het Jesus gevolg. Daar het 'n koersverandering in hulle lewe gekom. Hulle het 'n nuwe pad begin stap saam met die Here Jesus. En dis die tipe gebede wat God graag beantwoord. Wanneer ons bid dat ons oë sal oopgaan vir dit waarmee hy besig is. Dat ons gebede hom sal erken en eer as die Here. Wanneer ons afhanklik na hom toe kom en sê, Here, ons wil so graag hê dat U doel in ons lewe bereik word. Ons wil so graag volg waar U ons wil lei. En wanneer ons so vir die Here vra, sê die woord van die Here op soveel plekke, ons sal kry wat ons soek. Een van die mooiste voorbeelde wat Jesus gesê het, Matteus 7 vers 7, vra en vir julle sal gegee word. Soek, jy sal vind, klop en vir jou sal oopgemaak word. Wanneer ons iets vra volgens die wil van die Here, dan wil hy graag vir ons gee wat ons nodig het. Dis so lekker as die Here vir ons ja sê. Daar is ook 'n derde moontlikheid wat nou nie in hierdie twee verhale opgeteken is, en dis die moontlikheid waar die Here sê, wag. Waar die Here partykeer 'n gebedsversoek 'n bietjie uitstel. Soms is dit nodig dat ons self eers ontwikkel, sodat ons dit kan hanteer, dit wat ons van hom vra. Soms is die omstandighede nog nie reg vir dit wat ons graag wil hê nie. Wat die rede ook al is, soms sê die Here ook vir ons wag. Nie nee nie, maar nie nou nie. Uiteindelik gaan ons hele lewe in dit wat ons altyd die verhale sien, om saam met Jesus op reis te wees. Om saam met hom ons lewenspad te stap. Om soos Paulus dit in Filippense 4 vers 6 gesê het, om in alles wat ons beleef, ons begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan hom bekend te maak. Die belangrikste ding in die lewe is om hom te ken, om saam met hom op reis te wees, om met hom te praat, om hom te vertrou dat elke gebed gehoor word. Psalm 139 sê ons, hy ken ons gedagtes nog voor het by ons opkom.
dat hy altyd dit wat hy gaan antwoord in ons gebede vir ons bes wil gaan doen, dat vir ons ten goede sal meewerk, dat het opbouwend sal wees vir die mense rondom ons, en dat het hom sal verheerlik en sy koninkryk sal bou. Daarom, lieve kind van die Here, wanneer jy bid, weet dat die Here jou gebed hoor. Weet dat hy elke gebed verhoor. Soms gaan hy nee sê, om jou te beskerm. Soms gaan hy ja sê, om vir jou geleenthede oop te maak. Soms gaan hy wag sê, om jou gereed te maak vir die volgende fase van jou lewe. Daarom stap die pad saam met hom, bly bid, bly glo en vertrou. Want ek en jy is altyd veilig in sy hande. Amen. Here Jesus, baie dankie dat u na die wêreld toe gekom het om God se liefde met ons te deel. Dankie dat u elke gebed hoor wat u kinders bid. Ook in hierdie desperate tye wat ons nou belewe, u weet wat ons harte aangaan. Matteus 6 sê, u weet wat ons nodig het nog voor ons het vra. Toch leer u ons nog steeds in die Onse Vader gebed om elke dag van ons dagelikse brood te vra. Dankie vir al die gebede wat ons sommer net beleef. U sê ja. U wil ons seën om u te ken, om te groei in ons geloof, om oë te hê wat oopgaan vir die wonderlike dinge wat u doen. Dankie dat u soms nee sê. Dankie dat u ons teen onsself beskerm. Dankie dat u ander partykeer teen ons ambisie beskerm. Maar help ons dan vanoggend, Here, om na die voorbeeld van ons Here Jesus te kyk. U Here wat gekom het nie om gedien te word, maar om te dien, om die lewe prys te gee vir ander. Help ons om soos u te dien, om ons lewens te gebruik, om ander te dien, sodat ander u kan ken. Wees met ons elkeen in hierdie week, en al die uitdagings wat ons gaan hê, help ons om u raak te sien, help ons om u goedheid te beleef, help ons om u hande en die voete in 'n stikkende wêreld te wees. Dankie dat ons nou by 'n nagmaaltafel kan aansit, dankie dat u ons wil voed, sterk maak, voorberei vir die reis wat vir ons voorlê. Wil u verheerlik word deur u kind wat saam met u stap. Amen. Nou sit ons saam by 'n nagmaaltafel. Ek hier in die kerk, baie van u daar by die huis. Die Here het ons gemaak as liggaam, siel en gees. En daar is baie dinge van ons geloofslewe wat ons weet met ons koppe. Ons verstaan 'n nagmaal op 'n rasionele vlak van brood en wyn. Maar die Here het ook sakramente ingestel, tekens wat vir ons bietjie meer op 'n ander vlak aanraak. Die voorbeeld van brood, ek vanoggend hierdie brood koop en in 'n bakkery instap. Die oomblik as jy 'n vars brood ruik, dan is al jou sintuie dadelik betrokke daarby. Jy ruik dit, jy hoor dit as die mense dit vir jou uithaal. Uiteindelik is daai reuk van 'n warm brood een van daai goed wat jou laat tuis voel. Een van die mooi reuke, soos filter koffie ook. Dadelik is dit 'n klomp herinneringe wat loskom. Oomblik wanneer ons brood en wyn gebruik in 'n nagmaal, verplaas dit ons na dit wat die Here Jesus vir sy disippels gegee het, die antwoord sy dood. Om vir hulle te sê en vir die kerk van alle tye, van nou af, elke keer as julle hierdie brood eet en van hierdie beker drink, onthou. Onthou wat ek vir julle gedoen het. Onthou dat ek my liggaam gegee het om vir julle los te koop. Onthou dat my bloed gevloei het om julle skoon te was van alle ongeregtigheid. Met hierdie tekens van brood en wyn wil die Here jou hart en jou verstand sommer jou hele wese kom bedien met sy liefde om te sê, onthou. Onthou dat jy duur gekoop is, dat jy kosbaar is vir die Here. Daarom wanneer jy die brood neem daar by jou ook en jy breek hom, onthou dat Jesus se liggaam gebreek is tot volkome vergifnis van al jou sonde. Neem dit nou, eet dit. Dink daaraan en glo dat Jesus homself aan 'n kruis vir jou gegee het. Sy liggaam gebreek in jou plek. Eet, glo, dis vir jou. So die Here Jesus ook die wyn wat by die Pasga
verband hou, geneem en het geskink en vir sy disciples gegee om te sê, van nou af, elke keer as julle hiervan drink, gaan julle onthou dat my bloed gevloei het tot een volkome uitwissing van al ons sonde, dat ons karakter daardie verander het, dat ons skoon gewas is, geregverdig is deur die bloed van Jesus. Daarom neem ook jou wijn, jou druiwesap, drink dit, glo dat Jesus het vir jou gedoen het, dat sy bloed al jou ongeregtigheid weggewas het, dat jy vergewe is, dat jy skoon voor die troon van God kan staan. Nie omdat jy so goed is nie, maar omdat Jesus sy liefde en sy genade so groot vir jou is. Drink dit, glo dit, weet is waar ook vir jou. Ek wil graag vir jou bid vanoggend, dat die Here vir jou die hierdie tekens net weer kom verseker, dat hy vir jou lief het, dat hy met jou op reis is, dat hierdie tekens vooruitkyk, na een dag wanneer al Godse kinders by die bruilofsmaaltyd van die lam gaan wees, wat ons die ewigheid saam met hom gaan feesvier, daar waar daar geen pyn en lyding, smart en dood wie is nie. Kom ons sê vir hom dankie. Here, tekens van brood en wyn herinner ons, U het U liggaam oorgegee om vir ons gebreek te word. U het ons sonde op U geneem en die prys daarvoor ten volle betaal. Dankie dat U bloed ons skoon was van al ons ongeregtigheid. Dat U vir ons 'n nuwe hart gegee het. Dat U bloed in ons plek gevloei het. Sodat ons vry en nuut die pad saam met U kan stap tot by U Vader se huis. Here, wil U asseblief al ons twyfel kom wegneem. Wil U ons kom herinner hoe duur ons gekoop is, hoe kosbaar ons vir U is. Wil U ons dan met nuwe energie in die wêreld instuur, om in Jesus se voetspore te volg, om te gaan dien, soos Jesus dit gedoen het. Bereid te wees om selfs te ly en selfs te sterf vir U, sodat U verheerlik kan word. Wil U kinders nou in die hand vat, mag U genade en U liefde in oorvloed elkeen lei, beskerm en bewaar op die pad vorentoe. Amen. Dankie dat jy hierdie week ingeskakel het, mag die Here elke van julle help op die lewensreis om hom raak te sien en om sy goedheid te beleef in elke dag. Dankie dat jy saam met my gekuier het vandag.